Dit was bij die roemerij die moren, wat klein Corneels van Sali Petoers voor Rudolf gesê het. Sy ma sê, sy wonder hoe oom Roelf hulle dit uithou met die twee skoonmoeders onder diezelfde dak. Kijk, Roelf en Hanna het sondagspoort ons uit sy pa se boedel gekoop en toe daar gaan woon. En sy ma, is nou dan Chrissy, het vir haar huis op die dorp gekoop en soontoe getrek. Maar toe Hanna se ma dan Gertruide op sondagspoort intrek, Hanna het haar omgepraat om haar eie plaas te verhuur en by hulle te kom bly. Toe tant Chrissy se meer haar dorpshuis weer verkoop en self teruggetrek plaas toe. En dis soos die vet in die vuur gekom het, soos die boere spreekwoord sê. Ja, gewone klein Corneels het gevra nie. My op tees aarde, wie sal hier met die paadjie aangestap kom? Nars? Hoe sê? Ek sê, kyk wie kom hier aangestap. Môre dan, Chrissy. Môre, liefie. Kom sit. Nee, ek is maar weer haastig terug. Chrissy. Voor voordat jy siek begin te word het, was jy laas hier by ons geweest. Waar kom jy vandaan? Ek het gauw afgestap om met julle te kom praat. Het is eindelijk vir my snaaks dat dan Chrissy nog die pad hier naartoe geken het na al die jare. Onthou jy, voordat jy siek begin te word het, toen jylle baie keer het jylle hier kom kuier by ons. Ja, hoeveel jare is dit nie al nie? So lang al, kan nie meer onthou nie. Ja, toen ons nog baie by mekaar gekom. Later jare het jy heeltemal verander. Dan Chrissy, hoe gaan ek met allemaal daarboor? Ons praat die ander dag, praat ons van die keer. Jy voor oor die Gerrie gesê het, hy moet ons wegjaag hier van Sondagspoort af. Ons hier kom bly het, nadat hy maaikies vlei van my gekoop het. Naas, hoes jy nou weer so aan het sikkel in die oude tye in vanmorgen, hè? Ek wou eindelijk oor Saar kom praat, en oor Hanna se ma. Dus sit ons vandag allemaal by mekaar, behalwe oor die Gerrie. Nou is eintlik die een wat hier moes gewees het, nie ek nie. Ach nee, papa, nou het jy jou weer in die verdrietigheid ingepraat. Hoekom loop kyk jy nie lieverste na jou leiwater daar by die aardappels nie? Ja. Toe, loop. Als hang pap in die son. Ei, soos hy ook weer terug verlang in die ou dage in. Maar wacht, ek moet nou instaan en verdrietig word nie. Maar wat was het wat dan Chrissy nou eindelijk wil kom gesels het? En Gerrie kom jy van die daar terug Sondagspoort toe om te boer. Ja, Hanna het my gesê dan Chrissy. Liefie, hoekom hou jy aan van my tante sê? Hanna se oom vra gister, mannetjie, hy het vra of ek soveel ouer is as jy. Dis oor jy aanhou van my tante sê. Ek is amper 4 jaar jonger as jy. Maar dan Chrissy, ek sê mos maar al die jare al vir dan Chrissy. Dit hoort mos so. Van laat dan Chrissy hulle ryk geword het, en na sy ek begin arm te word het. Van toe af sê ek mos maar vir dan Chrissy tante. Dit hoort mos so. Nou ja, ek sê nou vir jou, jy hou op daarmee. Ek is nie jou tante nie. Nee, dan Chrissy. Een mens kan nie jare der jare se gewoond wees, sommer so uitveeg nie. Vir my sal dan Chrissy maar altyd dan Chrissy bly, tot die eind toe. Julle mense verstaan ook nie as 'n mens vir julle wil goed wees nie. Goed wees? En dan Chrissy wat al die jare nie eers vir ons wil geken het nie. En wat van al die kere toe dan Chrissy vir oorlede om Gerrie gesê het om ons hier te laat wegtrek? Goed wees. Nou dan Chrissy my skoon aan het lachen. Ek wou eindelijk oor Annetjie kom praat en hoop vir jou en naas as hy terug gaan na haar pa. Ja, ons wil ook nie hê die kind moet hier bly sit en als gaan by haar verby nie. Naas sê naand sy nes haar.
Die tok mos maar vir tant Chrissy en Oliede om Gerry opgepas. Al die jare. En nou is haar kansen voorbij. Nou sy een ou meisie. Dan moet julle haar wegstuur. Ons het vir sy grys geskryf, hy moet haar kom haal. Maar ons het nog nie gehoor nie. Ek sal vir die kaartjie met die trein terugbetaal as julle nie nou die geld het nie. Maar hoe staan Chrissy dan so haastig om vir Annetjie hier weg te kry? Ek sê maar liefie, want ek het gewonder ook as sy nou weggaan. Jy en na sit hier sonder hulp. Anna se ma sit leeg daarbo. Gaan sy dan nie by julle intrek om vir julle te help nie? Dan Getruida, ja. Maar dan Chrissy, dan Getruida is mos 'n vrou van geld en aansien. Ek sal haar nog nooit vra om hier by ons ou huisie te kom intrek nie. Sy slaap in die buitenkamer. Ek het vir Gerry gesê, ek sal solank die buitenkamer vir hom reg maak, dan kan hy daar intrek as hy terugkom. Dis dan Chrissy wat haar uitgeskop het uit die huis uit. Ek onthou die aand. Ons het allemaal saam daar geëet. Sy wil versig nie terugkom in die huis nie. Toe het ek gedog, as jy haar nou vra om by julle te kom bly, om julle op te pas as Annetjie weg is, want sy sit nou daarbo. Dan Chrissy, maar hoe wil het nou vir my beginne lyk? Is het oor dan Chrissy die buitenkamer vir Gerry wil leeg hê? Want dan Chrissy wil hê dan Getruida moet hier by ons kom woon. Mas liefie, het jy nie harsings in jou kop nie? Ek sê dan vir jou, dis om jou te help dat sister Getruida met jou moet kom bly. Verstaan jy dan nie? Nee man, ek sê hier kom nou moeilikheid. Nee, dankie dan Chrissy. Ons sal maar aanhou op die ou manier, ek en Naas. Ek sal nooit vir tante Getruida hier laat kom bly nie. Ma, is dit ma wat hier sit? O, is dit jy, sussie? Ma het net voorgekom om te hoor hoe dit met liefie hulle gaan. Maar as jy so pad terug. Saar mens, kom sit toch. My kop is nou skoon die mekaar van alles wat dan Chrissy gepraat het. Kom sit. Ek het eintlik net die tydskrifte vir Annetjie gebring. Waar is sy? Sy is daar in die kombuis iewerster. Dan neem ek dit maar vir haar gesê as julle maar. Ja, sy het gesê sy slaap net gou vir ons 'n poedingkie aan vanmiddag. Sy moet daar binne wees. En nou ja, liefie, dan moet ek ook weer loop. Ek gee sal aan jou boodskap gee vir sister Getruida om te sê sy moet by jou toe kom bly. Wat dan Chrissy? Ek is haastig, sê vir Sarah, kan nie vir haar wag nie. Sy is nie in die kombuis nie, tante. Ek sien haar nêrens. Saar mens, jy moet hoor wat praat jou ma alles. Sy sê te Getruida moet hier by ons kom bly. Wat? Begryp jou aan. By tante hulle kom bly? Ja, verbeel jou. Wel, ma... Nee, mens weet ook nie altyd wat aan haar kop aangaan. Ja, dis die wat ek vir na sê. Ek wonder party dage. Of dan Chrissy nie besig is om haar verstand te verloor nie. Hy nee. Nee, mens praat nie sulke lelike goed van iemand nie. Maar die goed wat sy daarom aanvang. Is seker maar net een van haar snaakse planne, tante. Moet tante nie ontstel nie. Ontstel sal ek my nie, my kind. Maar om daarom aldag met jou ma te moet saamlewe. Dis die wat ek party dage wonder. Of jou pa, oorlede Gerry, of hy nie langer gesond sou gebly het. As jou ma 'n anderster soort mens was nie. Ai nee, wat 'n liderlike goed staat ek nou hier en sê. Ek behoort my te skaam. Kom, kom ons gaan sit. Waarom, Naas? Ek sal die honde op om het sit die gelei achter Annetjie aan.
Maak het al, liefie. Maak het al saag. Excuse dat ik soms zo hol is te bol hier aankom. Morgen, Matthijs. Oom Naas goed my nie vanmorgen. Hy is aan die tuin. Ach, hy is sieker maar bezig met natlui, Matthijs. Kom sit. Nee, dankie, tante. Is Annetjie hier die eeuwestig? Wat is dit, Matthijs? Flair my is hier weggeloop. Ja, dat kreet. Dat is haar al een tegel mis dag nog so. Dank is hy op naam roefele toe met die FNP. Hy het weer so gelol gister. Ek wil maar net van haar boodskap kom gee van Tansali af. Oor mis goed sien. Haar sien wie sit gaan staan. In die school. Sommers so voor al die kinders. Helemaal gaan staan. Is hy siek? Sy het skielik sommer snaaks geword in die school, tante. Die dokter sê haar sien wie is op. Toe sê Tansali sy wonder of Annetjie nie miskien vir haar rukkie kan kom skool hou nie. Tot hulle ander plan kan maak. En toe dacht ek reg hou oor en kom vaar vir Annetjie. Maar Matthijs, Annetjie kan ons die skool hou nie. Sy is nog nie klaar geleerd vir onderwijseres nie. Dan Sali sê is net vir 2 weke tot die kwartaalse eind, tante. Nou ja, dan moet laat maar self kom vra, maar ek glo nie. Buitendien sy gaan een van die dae terug Johannesburg toe. Sy skool hoef sy nie terug te gaan nie. Miskien kan Tansali haar so lang vra. Ek sal Matthijs. Nee, ek moet spring. Ek moet nog een breakfast eet ook. En maar sal beginne wonder. Tot ziens, Taliki. Tot ziens, Tansali. Tot ziens, Matthijs. Dis nou vir jou een ding, nie? Sy het maar bietjie sieklik geluid, die juffrou Kotse. Dalk doen het Annetjie goed die skoolhouery. Nee, my kind. Hoe eerder Annetjie terug gaan na haar pa toe, hoe beter. Naam kom sy glad nie weg nie. En dan gaat al haar kase op voorbij, nes jy. Dan word sy nes ek een ou jong mens nie, tante. Ach, ou Saar, ek het ons nie so bedoel nie. Ek weet, tante. Ja, ek moet ook maar loop. Ach, tante, gee die tydskrifte vir Annetjie. Ja, ek sal. Tot ziens, tante. Tot ziens, Saar. Sonstraal, ek dog al bly in die bed. Is daarom of hy bietjie gesak het, Maren? Anna, toe dog ek sta maar op en ek kom sit hier buiten. O, is jy ook hier so treitie? Hoe dan? Ek sit en wacht vir jou. Wie dink jy moet die mis aan rui as jy in die bed lê? Anna, ek dink ek gaat maar liever weer binnen toe. Die lig is te skerp vir my hier. Ek dink dis die sonstraal wat my 2 oog so aantas. Dan sluk maar een van die bediendes moet aansê om jou te lei kraal toe, mannetjie, met die kruiwaas, jy dan nie self kan sien om te loop nie. Wee hom wat sit op die stoel van die spotter staan daar geskryf. Onthou dit, Rykie. Is jy wat spot, met siekte? Hier loop en vertel, jy het sonstraal net oor jy te lui is om 1/2 dag sy werk te doen. Mis aan rui is nie werk nie. Anna, jy weet nie waar Rudolf sy sigarette bere nie. Anna, ma het gauw vir Mietjie gestuur om bietjie twak te kry vir sister Getreida se broer by Sali Pretoria se plaaswinkel. Hy sê die pyn is vanmôre weer so. O, hier is jy nou. Ek het maar so bietjie opgestaan. Ma het sommer die geld uit jou pootjie in die kamer gehaal, want sister Getreida se broer sê hy het nie nou klein geld nie. Anja, dis 'n mooi grap hoe mannetjie kan sy eie twak koop. Hy sê vir jou met jou recht maak, my kind. En ma het bietjie die water opgesit, maar sê vir julle thee bring. Thee? Wanneer het ma laas thee gemaak? Nee, Hanna, maar sien jy en jou ma sit nou so lekker hier met die hande oor mekaar, toe dog ma sê maar die thee gaan maak. Lyk hierdie stapel naaldwerk vir ma soos hande oor mekaar? Dis wat ma sê, Hanna, ma sê die thee gaan maak. En sister Getreida,
Hoe lyk het vir my, die tuin begin jou nou baas raak? Rudolf het gesê, hy stuur 'n jong om te help met die swaar spitwerk. Dis wat ek sê. Eers die tuin omgedolwe, en nou moet Rudolf van die volk uit die werk uithaal om als weer toe te gooi. Maar so gaan het mos maar. Nou ja, maar sy mag gou die tee gaan haal. Die vrou sal laat ek 'n oorval kry. Net nou bas daar 'n aar of 'n ding in jou kop treitjie. Pas op. Anna, ek gaan terug tuin toe. As die jong kom, sê vrou moks by die rose. Hoekom moet oom altyd vir moeder so treiter? Oom veroorsaak het moeilikheidjies. Anna, en jy's dan nie een wat gesê het ek moet 'n rukkie hier bly in plaas van in daai eensame ou kamertjie daar in Bloemfontein. En dog ek is welkom hier. Sit, oom. Nee. As ek dan so 'n steen des aanstoot vir jou is, sal ek maar liewer binne toe gaan. Jy weet nie waar die kerkbode is nie. Loop om sy verstand en as jy hom nou wil loop. As jy hom water gegee het, kyk dat daar genoeg voor in die krib is, Kiewiet. Sjoek, is dors. Is daar nie teen die vrug? Jou maat gaan, man. Waarover leid jy toe vies? Wees het hierdie keer. Maar Chrissy, maar getry daar voor mannetjie. Anna, wat die julle nou weer vir sister getry, daar sy broer gesê. Hy vra nou daar dalk 'n trein vanaand terug is Bloemfontein toe. Gaan sê vir hom, daar is 'n trein, maar. 7:45. Ek slom stasie te vat. Toe gaan sê hom. Skaam julle, Boetie. 'N Arme, eensame ou mens en hy word uitgeskop op straat. Is dit nou Sondagspoort se manier? Ek dog maat gaan tee maak. Ja, die kan maar nog doen. Sorg, opoffer, vir almal 'n bediende wees. Waarom het ek liewer in die veld gebly? Ek is baie bly jy het gekom. Nou kan jy sien hoe dit aldag hier gaan. Jy sê mos ek plaas sommer verniet. Hey, ons moet dit ook nie erger maak as wat dit is nie. Bring vir om te drink asseblief, ek wil aan dit. Ek hoor jou ma sê jy gaan my trein toe vat. Maar ek kan nie hier weggaan voordat ons nie die ou tuintjie reg het nie. Waar kry hom daai sigaret? Nou ek gaan net gou kyk wat Truitjie maak. My dierbare ou suster, sy sukkel haar mors dood so alleen in die tuin. So ou skat. Het jy warm sigarette gaan uitsnuff? Sag, kom sit ek gaan tee maak. Moenie vir my sê jy help ook nou met die tuin maak. Nee, ek kom jou net van tant Liefie hulle af. Ma was daar. Ma? Ma Chrissy? Ja. Wou hom nasers? Seker die eerste keer in 7 of 8 jaar as hy daar kom. Sy het dan Liefie hulle gaan sê, laat jou ma dan getroude as hy hulle gaan bly as Annetjie Johannesburg toe gaan. Wat? Jy het reg gehoor, Rudolf. Dan getroude as hy hulle gaan bly om hulle op te pas. Arme tan Liefie. Sy was skoon verwillerd. Liefie tee wat ma gemaak het. Sit dit hier. Dankie, Letia. Oeh, jy terug, sissie. Sit my kind, maar sy vir julle bedien. Maar gee nie om nie. Is nog altyd 'n plesier om julle te bedien. Ma, wat ma vanmôre by tant Liefie julle? Ja, hulle stuur groetnis. Wat het maar daar gaan soek? Anna, roep tog vir jou ma. Sê vir haar die tee is hier. O ja, ek wou vir suster Getreida gesê het. Liefie vra of sy nie by hulle wil kom bly om hulle op te pas as Annetjie teruggaan na haar pa. Ma, is dit nie dalk ma wat vir tant Liefie gesê het moeder Getreida sal by hulle gaan bly? Ag, net maar die suiker vergeet. Wag, ma gaan dit gou haal. O, denk aan dat huis ver van hier. Thank you.
ze ook aangevangen. Maar krijg het nernster. Wie is hem daar weggesteek? Onthou, sissie, is jylle ooit ink soek vir tante Getreide of iemand maaskyp het al die dae agter die gordyn. Nou kan jy maar loop. Ma moet skryf. Ek wil met ma praat oor my blyery op Sondagspoort. Ons kan nie langer uitstel nie. Ma wil 'n brief skryf vir Gerry. Maar waaroor wil ma nou vir Gerry skryf? Ek kom volgende week huis toe. Ma wil van hom sê ma die buitekamer vir hom regmaak. Ma, tante Getreide sal nie uit die buitekamer uittrek nie. Moet nou nie weer nuwe moeilikheid loop soek nie. Ag, sissie, moenie altyd probeer saampraat en goed weet jy niks van weet nie. Loop nou. Goed, skryf maar 'n brief. Maar moenie verwag dat ek maar verder in ag gaan neem nie. Ek gaan nou my eie besluite maak oor die toekoms. Dankie, sissie, vir die koffie. Maar waardeer dit so dat jy vir ma bring. Deur. Sy het alweer gewend, sy skryf 'n brief vir Gerry om hom te sê sy het die buitekamer vir hom reggemaak. Wat het van ma getrei dat? Jy weet mos sy het gereël dat jou ma by oom Naas en tante Lietjie gaan bly. Jy vergeet. Mietjie, sit nie in die besem, jy met die oumies kom help in die buitekamer, ek moet hom regmaak vir klein baas Gerry. Suster Getreide, slaap jy nog? Suster Getreide, ons wil jou goed uitdra na die stoepkamer toe, want ons wil die buitekamer... Verdiende loon, maar wil ons so vroeg in die môre daar gaan lop. Maar weet dat Getreide slaap laat. Maar bou net vir haar gaan sê, sy moet opstaan sodat maar die buitekamer kan regmaak vir Gerry. Ja, maar maar daarom ook vir die dag gaan skoorsoek. Maar moet nie nou huil. Ja, lag maar. Lag maar vir ma. Kyk hoe lyk maar papnat. Is mos daarom nie die manier nie, en dit te ma se eie huis. Gaan help haar om na die natrok uit te trek. Ek bring die tee en pille. Mietjie, gaan help my die voorsoek op die draad. Wat maak jy raak? Mijn moeder weet ons wat daar maakje. Skaars half glas water, nou lees jy en bid sy met longontsteking. Sy sê haar bors is te getrek. Sy soek my al daar. Hoeveel keer het ek nie probeer om uit haar padde te bly? Daar al week. Ja, moeder, maar daar. Hoe kan groot mens nou so iets doen, maar ander een nat te gooi? Want er slaap een verskone hoed vir. Goed. Ek sal haar om verskoning vra, sy my ook om verskoning vra. Vir alles wat sy my al aangedoen het. Moeder, neem maar die thee vir haar aanvat. Wees nou maar die minste. Nee, Anna. Neem jy maar die thee.
Ek sal later om verskoning vra. Goed, meneer, is dit nie so bevond? Hier is vars botterbroodjies. Moet ons so lang vir die ander mense wil teeg. Ma, slaap ma. Ek sê slaap ma. Wie is daar? Is ek ma. Voel ma. Ja, nou my bors is baie rou. Is die begin van long ontsteek. Ma kan voel. Moet ek vir ma warm sap bring? En toe maar, Hanna. Gee net vir ma, ma se lappie daar van die laaikas. Sin eers ma by die tee. Maak daar aan die saam nie. Net toe maar, Anna. Ma se reg kom, dankie. Moet nie moeite doen nie. Drink nou eers toe. Kom ek help ma reg op. Asie. Kus ons, as jy die reg kry. Asie, so ja. Sodra ma beter vir kan maar gerus 'n plan maak om vir Gerrie jou kamer reg te kry. Ja, dan. Ek moet maar self reg maak. Nou wat gebeur? Julle moet maar self aangaan. Ma, moeder Gertrude het haar hier meer verloor. Sy het dit nie so erg bedoel nie. Om te dink sy het ma voor almal verneder. Ma wou al om verskoning kom vra. Maar sy was bang sy hinder ma as ma nie lekker voel nie. Ma staan alleen teen almal. Het jy al gedink aan hoe dit voel om alleen te staan? Almal jak ma af. Ma is in almal se pad. Ma laat my baie sleg voel as ma so praat. Toe het ma gedink, ma moet uit ma se pad gaan om vir Gerrie spesiaal reg te maak as hy kom. Dan sal hy dit dalk waardeer of dan sal hy dalk vir ma bietjie omgee. Nou, sodra ma beter voel, dan maak ons die stoepkamer vir Gerrie reg. Party daar dink mama moes nooit teruggekom het sondagspoor toe nie. Ma sien nie meer kans om so aan te gaan nie. Mama doen daarom ook snaaks so goed partykeer. Kom sê ma vir moeder sy moet by tante Lief vir hulle gaan intrek. Moeder Gertrude voel baie sleg dat ma probeer wegjaag uit ons huis uit. Maar Hanna, ma het dit mos gedoen sodat Liefie hulle vir Annetjie gouer sal terugstuur Johannesburg toe. As hulle weet daar kom iemand om hulle op te pas, as hulle mos gouer terugstuur na pa in Johannesburg. Annetjie, maar hoekom mamma, sy moet weggaan? Mag ek breek jou kop, mens, want jy hê sy moet hier bly sit tot Gerrie terug is op Sondagspoort. Dis mos moeilikheid soek. Dis jy so stil hier sonder jong meisies. As sy hier sit en hy of maak dit nie aan jou saak met wie jou kind hom afgee nie. Mag sien. Ma is die een wat aan alles dink. En as ma iets doen, dan is dit altyd verkeerd. Vir ma verwys... Hanna, wil jy hê Gerrie moet met Annetjie trou? Is dit die beste wat jy hom kan toewens? Natuurlik nie, ma. Nou sien, as ma ma se kop gebruik en iets probeer doen voor het te laat is, dan klim allemaal op ma af. Gee vir ma ma se tee. Jy laat altyd ma se tee ijskoud word. Excuus, ma. Ma het my voete nou so onder my uit dat ek nie weet wat om te sê. Vat weg. En maak toe die deur. Voel hoe trek dit hier op, maar dis nie genoeg dat suster Gertrude ma se dood wens met longontsteking nie. Nou moet jy ook die deure laat oop lê, laat dit die trek reg op ma waai. Dis jammer, maar is maar warm genoeg. Ja, maar is warm genoeg. Gee aan die lappie vir ma se ook. Toe loop nou, laat maar kar is. Ons het ons self sommer genooi vir tee, Anna. Dis 'n verrassing. Hier was niemand nie toe ons was so lank kom sit. Net aan Gertrude se broer. Ons het hom na onder by die stallig sien besig om kry wat te stoot. Hy sê dan Chrissie het longontsteking. Maar van die lekker die tante, maar is nie so erg. Maar waar is hom na staan? Hoekom het hy nie saamgekom nie? Nee, vanmôre is hy weer net doenig in die tuin. Vandat ons nou die dag by Matjie se vlei was, wil hy mos net tuin maak. Toe sê ek vir Annetjie, nou's ons kans. Kom ons gaan nou na Saar toe
en ons praat met haar oor die rokkie wat sy vir jou moet maken. Tante, is daai goedie te oud vir Annetjie nie? Ja, oma, hoekom laat ons nie dat net aan Saar vir oma haar rok maak nie? Toe, dan het oma 'n nuwe rok as pa kom. Moet jy van jou pa gehoor, wanneer kom hy? Ja, Salie Petoors, hulle het gister met die verbykom van die dorp af, het hulle die brief gebring. Sy grys skryf, Annetjie moet maar nog 'n rukkie by ons bly. Hy kom die eind van aanstaande maand self vir haar haal. Ek sê toe van laas, maar is 'n baie goeie ding as Annetjie nog 'n bietjie by ons bly. Want van ek van Saar verneem, kom Gerrie mos ook terug. Dan kan Annetjie hom sommer sien. Hulle ken mekaar mos glad nie. Wat praat ouma tog alles? Ouma nou nie staat te bloos nie, kind. Gerrie is 'n baie aansienlike jongetjie, wag maar dat jy hom sien. Nou toe gaan roep jy nou vir Tant Saar. Ouma wil hê jy moet baie mooi lyk vir Gerrie.